Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Ek lees 'n verhaal van 'n vrou in Mississippi, Amerika, wat probeer selfmoord pleeg het deur van 'n brug af te spring. Sy het geweet dat as die val haar nie sou doodmaak nie, sou sy heel waarskynlik in die rivier onder die brug verdrink en sterf. Sy het toe afgespring, maar wat sy nie geweet het nie, was dat daar 'n man was wat haar gesien afspring het. En toe haar nie sien opkom nie, het hy in die water gespring om haar te red. Ongelukkig kon die man nie swem nie. En terwyl die jong vrou gesink het, het sy hierdie arme man wat ingespring het om haar te red, hoor rondspartel, terwyl hy skree om hulp. En so het sy toe geswem, hom uit die water getrek en hom mond tot mond asemhaling op die oewer gegee. Iemand het toe die nooddienste geskakel en hulle is albei lewend hospitaal toe geneem. Jy sien, daardie dag was dit nie die man wat haar lewe gered het nie, maar dit was om 'n doel te hê wat haar lewe gered het. Sy was gereed om haar lewe te neem en te sterf. Maar net toe sy gereed was om op te gee, het sy skielik 'n doel gehad waarvoor sy moes lewe. En daardie doel het haar die krag en die moed gegee om aan te gaan en iets betekenisvols te doen, soos om 'n ander mens se lewe te red. Het jy nog 'n doel waarvoor jy leef? Of bestaan jy net? So dikwels neem omstandighede en die vele onderbrekings wat in ons lewens opduik, al ons tyd in beslag, en dit maak dat ons net bestaan en nie meer doelgerig lewe nie. Daarom is dit so belangrik dat jy elke dag met alles in jou sal aanpak, gefokus op die dinge wat God in jou hart plaas om te doen. Besef dat elke dag wat verbygaan 'n dag is wat jy nooit weer sal terugkry nie. Die Bybel sê in Efesiërs 2 vers 10, want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Jy's gemaak vir soveel meer as om net te bestaan. So begin vandag bid en vra God wat hy wil hê jy moet doen in hierdie spesifieke seisoen van jou lewe. Here, help my om doelgerig te lewe en om 'n getroue rentmeester van my lewe te wees. In Jesus naam bid ek dit. Amen.